Die drie varkies. Die drie varkies het 'n nuwe huis gebou. Oppas vir die groot ou wolf, sê mamma vark. Die eerste varkie bou 'n strooihuisie. Ek wil inkom, sê die wolf. Nee, antwoord die varkie. Ek kan die huis omblaas, sê die wolf. Hy raas en hy blaas en daar val die huis om. Die tweede varkie bou 'n huis van stokkies. Ek wil inkom, sê die wolf. Nee, antwoord die varkie. Ek kan die huis omblaas, sê die wolf. Hy raas en hy blaas en hy blaas en hy raas en daar val die huis om. Die derde varkie bou 'n baksteenhuisie. Ek wil inkom, sê die wolf. Nee, antwoord die varkie. Ek kan die huis omblaas, sê die wolf. Hy raas en hy blaas en hy blaas en hy raas en hy raas en hy blaas nog 'n slag. Hier die varkie se huis is van baksteen gebou. Hy kan dit nie omblaas nie. Die wolf is woedend. Ek sal hom kill, sê hy. Ek sal deur die skoorsteen klim. Die varkie hoor hom en sit 'n pot koekwater op die stoof. Kaplaks, daar val die wolf binne in die pot. Dit was klaar praat met die groot ou wolf.